Ons mense bou mure. Mure om die elemente uit te hou, dat ons nie in wind en weer hoef te sit nie. Mure om onsself veilig binne te hou, maar mure hou natuurlik ook mense buite, veral as ons nie wil hê hulle moet inkom nie. Hierdie kerk het ook mure. Mure waar binne ons saam kan aanbid en waar binne ons tuis kan voel. Ons kan voel, is ons kerkgebou, is ons plek hierdie. Maar die mure hou ook mense buite. Die ding is, nie alle mure kan 'n mens sien nie. Ek weet nie of jy al ooit die ervaring gehad het dat jy iewers loop vinnig en jy's haastig en skielik loop jy kedwaa in 'n glasmuur vas nie. Nou tussen my en jou, soos ek hier sit, is daar 'n glasmuur. Jy weet nie of jy dit kan sien op die skerm nie, maar daar's 'n glasmuur. En jy kan jou skielik daaraan vashou en loop en is altyd 'n skok. As jy nie gedink het daar's 'n muur nie en skielik loop jy in 'n glasmuur vas. Maar soms so tussen mense ook, dat daar onsigbare mure is, mure wat nog meer onsigbaar is as die van glas. Mure van vooroordeel, mure van wanopvattings, mure van verskille wat in 'n gebrek aan verstaan. Mure wat maak dat jy dink jy gaan iemand ontmoet, jy dink julle gaan by mekaar kom, en dan loop jy jou in hierdie onsigbare muur vas, en skielik besef jy, maar hier gaan ek nie verder kom nie, hier gaan ons nie by mekaar uitkom nie, want daar's 'n muur tussen ons. Paulus praat oor so 'n muur wat aan die een kant baie sigbaar was, maar wat oral in die wêreld waar hy geleef het ook onsigbaar was tussen mense, die mure tussen die Grieke of die nie-Jode en die Jode. 'n Muur wat sigbaar was in die tempel, waar daar 'n muur was waarby die nie-Jode nie verby mag gekom het nie, en daar was 'n kennisgewing op, as jy hier wil verbykom as nie-Jood, dan loop jy die gevaar om doodgemaak te word. 'n Baie sigbare, gevaarlike manier bly buite, wat skeiding maak tussen Jood en nie-Jood, tussen hulle wat binne is en hulle wat buite is, hulle wat welkom is en hulle wat nie welkom is nie. Maar daar dieselfde sigbare mure dwars deur die wêreld geloop op 'n onsigbare manier. En gemaak dat mense nie kan saam eet nie, nie kan saam aanbid nie regtig by mekaar kan uitkom nie, want daar was hierdie onsigbare muur van godsdiens en tradisie en wet en gewoontes tussen hulle. Paulus sê, Christus het daardie muur afgebreek. Nou, ons gaan nou luister na wat hy gesê het, en dan gaan ons met mekaar praat oor wat beteken dit dat Christus mure afbreek, terwyl ons mure bou. Kom ons lees saam uit Efesiërs 2 van vers 11 af. Daarom, onthou dat julle destyds volgens julle sondige aard heidene was. Julle word onbesnedenis genoem deur diegene wat besnedenis genoem word, al is dit bloot liggaamlik deur hande verrig. Onthou dat julle in daardie tyd sonder Christus was, uitgesluit van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten opsigte van die verbondsbeloftes, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou, in Christus Jesus, het julle wat destyds ver weg was, naby gekom deur die bloed van Christus. Hy is immers ons vrede. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding, die vyandskap deur sy liggaam afgebreek het. Hy het die wet met sy eise en reëlings tot niet gemaak, sodat hy deur vrede te maak en homself die twee tot een nuwe mens kon skep. Sodat hy albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis, deurdat hy daaraan die vyandskap vernietig het. En hy het vrede as goeie boodskap aan julle kon verkondig, aan julle wat ver was en ook vrede aan diegene wat naby was, want deur hom het ons albei toegang tot die Vader deur een Gees. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar julle is medeburgers van die heiliges en lede van die huisgesin van God, gebou op die fundament van die apostels en die profete, met Christus Jesus self as die hoeksteen. In hom verhuis die hele gebou goed saamgevoeg tot 'n heilige tempel in die Here. In hom word julle ook saam opgebou tot die woonplek van God deur die Gees. Ons is eenvoudig muurbouers. Baie van die mure waarmee ons leef het ons nie self gebou nie, ons het dit maar so geërf. Ek praat een taal, jy praat 'n ander taal, ek het een godsdiens, jy het 'n ander godsdiens, ek het een kultuur, jy het 'n ander kultuur, ek het een stel gewoontetjies, jy het 'n ander stel gewoontetjies. En hierdie dinge maak skeidslyne tussen mense, en dit is nog nie 'n probleem nie. Ek dink trouwens, verskeidenheid tussen mense is een van die opwindende goed van mensdom, dat daar verskeidenheid is, en dat jy verskillende mense met verskillende gewoontes en kulture en gedagtes kan leer ken, en so kan leer by mekaar.
Die probleem is, dat ons so maklik van daardie verskille 'n muur maak. 'n Ondeurdringbare muur. Partykeer 'n onsigbare manier, maar 'n ondeurdringbare manier. Muur. En dit is nie net die ou Jode wat dit gedoen het met daai muur in die tempel en die muur van tradisie en gewoontes en reëls vir eet en so aan wat tussen hulle en die nie-Jode geloop het nie. Ons doen dit almal. Ons kan mure bou deur ons vooroordeele. Ons kan mure bou deur saam te koek in ons groepies waar ons almal praat dieselfde taal en ons het dieselfde gewoonte en as iemand van buite af inkom, dan sê ons nie vir hom, hoor jy's nie welkom hier nie. Ons sal miskien selfs glimlag en sê ja nee, jy's baie welkom, maar die blote manier waarop ons met mekaar praat en na mekaar draai, sluit daardie persoon eintlik uit dat daardie persoon voel, maar daar's iets soos 'n onsigbare muur wat my uithou hier dat ek nie regtig welkom is nie. Ons bou mure om veilig te voel. Ons bou mure om te sê, dis wie ons is en dis wie hulle is. Ons bou mure omdat ons bang is vir mense. Ons bou mure omdat ons agterdogtig is, omdat ons bevooroordeeld is. Soms sommer net mure omdat ons kwaad is vir mekaar. Ek het al gedink dat selfs as jy na 'n gemeente kyk, sal jy waarskynlik as jou geestesoë oopgaan, sien hoe daar ook onsigbare mure tussen gemeentelede is. Party wat dalk dink hulle is belangriker as ander of godsdienstiger as ander. Party wat voel hulle is die binnekring van die gemeente en die res is nou maar net, soos mense al meermale vir my gesê het, daai klomp is net 'n klomp droë hout wat ons saam sleep. Maar ons maak die hele tyd sulke mure. Paulus sê, en hy sê dit vir een van die sterkste mure wat daar ooit was, die middelmuur van skeiding tussen Jood en nie-Jood. Christus het die muur afgebreek. Toe hy gesterf het om ons met God te versoen, sodat ons deur Christus, deur genade en deur geloof alleen, dis waaroor die hele eerste 3 hoofstukke gaan, vrye toegang kon kry tot die Vader. Toe breek hy die muur af. Toe bestaan daai muur nie meer nie. Toe maak daai muur nie meer saak nie. En nou sê hy, nou is dit moontlik dat mense wat vroeër uitgesluit is deur die muur, dat hulle nou kan nader kom. En mense wat hulle self ingesluit het en gesê het, ons wil met julle niks te doen hê nie, en julle wil met ons niks te doen hê nie. Die mense wat ingesluit is, kan die wat uitgesluit is nou verwelkom. En die wat uitgesluit is, kan sê, maar ons is nou ook deel. Christus, sê hy, het dit gedoen, toe hy deur sy kruisdood vir ons almal vrye toegang tot die Vader gegee het. Toe het hy muur afgebreek en ook vir ons vrye toegang gegee tot mekaar. Ek dink dit is 'n belangrike vraag vir ons om te stel. As ons mure bou, of ons erfmure en ons leef binne daai mure wat jy miskien deur tradisie of deur gewoonte kry. Dit is belangrik om altyd te vra, wie word ingesluit binne daai mure en wie word uitgesluit? Wie word ingemuur en wie word uitgemuur deur daardie mure? En om dan vir jouself te vra, maar is dit regverdig? Dink 'n bietjie, wat doen daardie muur aan die wat uitgesluit word? Nou Paulus sê vir hierdie klomp mense wat voorheen nie Jode was nie en wat daarom nie gedink het hulle het vrye toegang tot die Vader nie, wat deur daai muur uitgehou is uit die tempel uit en gevoel het hulle word ook weggehou van die God van Abraham, Israel en Jakob. Hy sê vir hulle, julle was vreemdelinge gewees. Vreemdelinge in die sin van mense wat met agterdog beheen is, mense wat nie regtig welkom is nie. Julle was uitgesluit gewees. Julle het nie deel gehad aan al die beloftes nie. En dan sê hy hierdie kraswoorde, julle was sonder God en sonder hoop in die wêreld. En dis wat gebeur wanneer gelowige mense mure bou wat so dik is, so rondom ons klompie wat glo en ons klompie wat dink ons doen die regte ding. Ons bou sulke digte mure, dat ons eintlik vir ander mense sê, julle is nie welkom nie, julle is vreemd, julle is uitgesluit, julle het nie deel aan die beloftes van God nie. Julle het nie deel aan die goedheid van God nie. Julle is sonder God en sonder hoop in die wêreld. Paulus sê, dit is wat Christus kom verander. Die hartseer ding is as ons in die kerk dit nog steeds doen. As ons allerlei mure bou, onsigbare mure en mense op 'n afstand hou en eintlik tussen mense in Christus gaan staan soos klipmure, sodat mense nie voel, maar hulle kan ook deel in hierdie vrye toegang tot God die Vader. Hulle kan ook deel in die genade. Hulle kan ook deel in die beloftes nie. Vraag is,
Hoe leef ons met hierdie boodskap van Paulus? Hierdie boodskap dat ons mekaar nie moet uitsluit nie. Hierdie boodskap dat ons mekaar nie moet laat voel soos vreemdelinge of soos mense sonder God en sonder hoop in die wêreld nie. Hoe leef ons met daardie boodskap dat Christus die vyandskap tot einde gemaak het, dat Christus die muur afgebreek het? Ja, dit lyk vir my die een ding wat ons nie kan doen 2000 jaar nadat Paulus hierdie brief geskryf het, of amper 2000 jaar. Ons kan nie maak asof ons nie muurbouers is, en asof daar nie mure bestaan om die kerk en tussen kerke en binne gemeente, selfs tussen gelowiges nie. Mure is 'n werklikheid. Maar ons kan vir mekaar sê, mure is nie die finale werklikheid nie, want in Christus is mure reeds afgebreek. In Christus is daar 'n plek wat ons saam na die Vader toe kan gaan. In Christus is daar 'n plek wat ons mekaar kan ontmoet en kan sê wat ons ook al van mekaar onderskei, hoef ons nie van mekaar te skei nie. Wat ook al die goed is wat tussen ons lê, wat maak dat ons nie maklik by mekaar uitkom nie. Ons kan probeer om by mekaar uit te kom, want ons het 'n ontmoetingsplek. Die digter Rumi het 'n gedig geskryf, en hy was nou nie 'n Christen nie, maar ek dink tog, dit sê vir ons baie, 'n gediggie waarin hy sê, daar is 'n plek anderkant reg en verkeerd. Kom ons ontmoet mekaar daar. Daarmee het hy bedoel, as ons gaan beklei oor wie reg is en wie verkeerd is, gaan ons nooit by mekaar uitkom nie, want ek gaan staan daarvoor dat ek reg is en jy verkeerd is, jy gaan staan daarvoor dat jy reg is en ek verkeerd is, ons gaan mekaar nooit ontmoet nie. Hy sê, kom ons kom by die plek anderkant reg en verkeerd, ons ontmoet mekaar daar, en ons kyk of ons nie mekaar dalk ontdek, en of ons 'n nuwe manier ontdek om te dink oor reg en verkeerd nie. Dis wat Rumi gesê het. Ek sou wou sê, daar is 'n plek anderkant ons en hulle, ons en julle. Daar is 'n plek anderkant, wie is nou eintlik op die regte pad en wie is nou nie op die regte pad nie, en wie is nou eintlik goed en wie is nou eintlik sleg. Daar is 'n plek anderkant ons vooroordeele, anderkant die goed wat ons skei. Daar is 'n plek anderkant die mure wat ons van mekaar skei. Kom ons ontmoet mekaar daar. Daardie plek is die kruis op Golgotha, die leë graf in Getsemane. Daardie plek is eintlik nie 'n plek nie, maar 'n mens. God wat mens geword het in Jesus van Nasaret. Kom ons ontmoet mekaar by Jesus Christus. Kom ons begin daar na mekaar kyk. Kom ons ontdek mekaar daar. Wat ontdek ons daar? Ons is almal sondaars wat net deur genade gered word. Wat ontdek ons daar? Die genade van die Here is vir ons genoeg. Wat ontdek ons daar? Deur Christus het ons vrye toegang tot die Vader. Deur Christus word ons dan, as ons die toegang tot die Vader in Christus het, word ons lede van dieselfde huisgesin, word ons medeburgers van die koninkryk. En ja, daar's nog goed waaroor ons verskil, daar's nog goed waaroor ons mekaar nie verstaan nie, maar ons het 'n plek om te ontmoet, 'n plek waarin ons kan praat oor die goed waaroor ons verskil, maar waarvan ons kan sê, ons verskille is nie die laaste woord nie. God het die laaste woord gespreek in Christus. En daarom kan ons verskille uitpraat, maar ons kan dit in liefde doen, want ons weet nie, dit hoef nie 'n muur tussen ons te wees nie. Die muur van skeiding is afgebreek. Kom ons bid dan dat die Here deur sy Seun ons daarin sal help. Maar Christus wat in sy opstanding die dood oorwin het, ook met sy genade oorwin oor ons vooroordeele en oor die mure wat ons tussen ons bou. Mag die Vader wat ons in sy liefde in sy huisgesin verwelkom, ook vir ons om sy tafel by mekaar bring, om ons verskille met mekaar uit te praat. En mag die Heilige Gees wat ons saambind deur sy gemeenskap, verhoudings bou tussen ons, wat sterker is as die dinge wat ons skei, om Christus ontwil. Amen.